So baie baie welkom vanochtend by Dynamis Gemeenskapskerk en by Dynamis Gemeenskapscentrum. Dit is ons tweede diens hier vanochtend. Ek gaan nou nie vraag dat julle hande opsteek wie is die eerste keer hier vanochtend nie. Maar as jy die eerste keer hier is, wil ek net een paar goed uitlig. Die eerste ene is badkamers. Die badkamers is by daai deur in of om en by die voordeur in. Dis min of meer hier, net aan die ander kant van die muur. Die dames en een mans badkamer. En dan by die trappe op, redelike styl trappe, ons het hulle geërf, so as jy lekker jonk en springerig is nog, verkies ons dat jy die boonste trappe sal gebruik, asseblief. Daar is groot mans en dames badkamers, en dan die moederskamer, of die kamer waar kinders opgepas kan word, en waar die diens op een skerm uitgesaai word, is hierbo, ook net op met die trappe, so die paas, jy moet maar die trappe klim en die beerd vat, en dan, daar is een wacht vir die karre oppas, en van volgende sondag af gaan het waarschijnlijk Northern Security wees, wat vir ons mense hier gaan plaas, om die karre op te pas, nie dat dit een sekuriteitsrisiko is nie, dis net Northern Security het besluit, hulle wil ons borg, en hulle gaan van volgende week af vat hulle die alarms oor, en hulle gee wacht op sondag, hulle wil het by een paar kerke in die dorp doen, en ek is baie bly en dankbaar daaroor. So dis een extra diens wat gelever word, so, en vanochtend skop die kinderkerk af, daar dier die geheime deur, daar aan die ander kant op die ander gebouw, en in die blaaikie in die binnenkant, gaan ons elke week, so wat ons noem gemeenskapscentrum Nies, of gemeenskapscentrum Sake, en daar gaan jy al die goed sien, wat ons nog beplan, wat ons nog wil bou, hoe jy kan betrokken raak, soos jylle hoor, weer galm die klankie binnen so bykie, ons moet iets doen aan die klank, maar om dit te doen, moet hier plafonne in, en matte in, en het lomp ander goed, so as jy ergens op een manier wil betrokken raak, en die Heere leie om ons te help, sal het vir ons baie lekker wees, en jy kan met my kom praat na die diens, en ons sal vir jou vraag, of ons sal kyk waar kan jy betrokken raak, maar vanochtend, begin ons met een nieuwe reeks boodskappe, waarover ek baie baie opgewonde is, en die laptop daarachter is een bykie ver, so hy sukkel om op te vang, en soos altyd is die notas van ons diens, is op jou smartphone of op jou tablet beskikbaar, net so by the way, wie die nieuwe iPhone se video gesien hierdie week, wie die video gaan kyk op YouTube, jy moes, as jy nog nie gaan kyk het nie, in wat er wereld leef jy, wie het al een nieuwe iPhone, is onmoontlik, is nog nie vrygestel nie, ek wens, maar dit lyk soos een fenomenale foon, ek weet nie wie wil die meeste soos wie lyk nie, of Samsung soos Apple wil lyk, en of Apple soos Samsung wil lyk nie, maar in elk geval, as jy een smartphone of een tablet het, kan jy ons notas volg, nou, die volgende 5 weke, kan jou leven verander, ingrypend verander, as jy die guts het, om te kom, en om te luister, en om nie net te luister nie, maar om ook te doen, want die vraag is, waarvoor staan jy? Want as jy gaan staan vir dit wat reg is, vir die rechte dinge op die rechte tyd, op die rechte manier, gaan jou leven verander. Maar as jy soos meeste mense gaan kompromie maak, die verkeerde dinge gaan doen, vir die verkeerde redes, gaan het jou meer kos as net die tyd wat jy daaraan spandeer het. Baie meer. Sien die Heere, werk met my en jou, allemaal van ons op die baie specifieke manier, en die manier is die Heere werk in my en jou leven, en hy sit stopstrate neer, en ek sê dit baie, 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 hy sit stopstrate neer, partykeer is dit 'n goeie stopstraat, soos 'n baba wat gebore word, een stopstraat wat vir jou moet sê, of jy sien een mooi sonsopkomst, of jy is by die see, en jy sien by die see, hoe die golwe breek op die rotse, en jy raak net skielik bewus van die grootheid van God. En dan is die vraag, maar gaan jy daai God aanbid? Ander keer is daai stopstraat iets negatief. Jy is dronk en jy stamp jou kar, maar jy is nie dood en jy is alright. Of jy is dronk en jy ry oor iemand, en die ander persoon is dood, maar jy is nie. Of daar is siekte, of jy maak droog in jou besigheid, en jy verloor hom, maak droog by die werk, en hulle sê vir jou, daar gaan jy, al die goede stopstrate,
Die Here wat kom en vir jou by elkeen van die stopstraat te sê, gaan jy my volg of gaan jy die wereld volg? En weet jy wat die probleem met die stopstraat? Hulle word groter en groter en groter. Tot jy by die laaste stopstraat kom en die stopstraat is 'n T-aansluiting. Dis die einde van die pad. Die Here stop die pad vir jou. En dan besluit hy watter kant toe gaan jy. Want jou tyd vir besluite is verby. So hierdie reeks gaan ons deur die boek Daniël vat en ons gaan 'n bietjie kyk wat se keuses het Daniël in sy lewe gemaak en sy vriende. Wat se keuses het hulle gemaak en hoe het hulle opgestaan vir wat hulle in geglo het? So die reeks gaan min of meer gaan oor staan uit vir God, staan op vir God, staan vir wat die meeste saak maak, staan teen dit wat verkeerd is en staan saam met die mense wat in die Here glo. En dis die 5 weke wat ons gaan spandeer aan hierdie reeks. So vanoggend net vinnig die agtergrond, wie van julle het al die hele boek Daniël deurgelees van voor tot agter? Kyk, dis in die Bybel. Julle geweet hy's daar. Wie weet wie is Daniël? Daniël is die ou wat saam met Eva in die paradys was, onthou julle? Gerrie, moet ek hierdie lig aansit, kan daai kamera my sien? Gerrie, moet ek hierdie ligte aansit? Was nee, Daniël was nie saam met Eva in die tuin nie. Daniël was Abraham se eerste kind by die slaaf. Daniël was die een wat met 'n hamer en 'n ysterpen iemand doodgemaak het deur 'n pen deur sy kop te slaan. Dis in die Rigters hoor. Daar's so 'n storie. En dit was 'n vrou. So pas op waar jy jou hamer en jou chisel bære mans. Nee, Daniël het geleef in die tyd toe die volk Israel, die Here se volk, bietjie droog gemaak het. Hulle het afgode aanbid en nie vir die Here geluister nie of 'n groot gedeelte van die volk. En 'n koning met die naam van Nebukadneser, die Here het hom opgewek en opgerig en gesê, jy gaan nou vir my volk 'n les leer. En die Here het toegelaat dat Nebukadneser Jerusalem aanval. En Jerusalem word afgebreek tot op die grond. Die profesie van die Here was dat nie twee klippe op mekaar sal bly staan nie. En dit was so. Jerusalem is afgebreek. Die tempel is gebrand. Die stad is verwoes. Nebukadneser verneder die volk van die Here. Hy vat al die heilige artikels uit die tempel uit en hy vat dit as buit en hy daai goue beker van die Here en hy gaan en hy gebruik dit as sy persoonlike beker. In 605 voor Christus, dis toe Daniël geleef het, besluit hierdie koning, die laaste tree wat hy gaan vat met hierdie Israeliete, is hy gaan hulle jongste, beste, sterkste leiers vat, en hy gaan hulle Babyloniese leiers maak, sodat die Jode, hierdie voorloper, jongmense Jode, hierdie toekomstige leiers, dat hulle, die volk Israel, sal Babyloniërs maak. En dis waar ons die storie optel. Daniël hoofstuk 1 vers 3 tot 5. As jy jou Bybel gebring het, ons lees hy in die Nuwe Lewende Vertaling. As jy hom nie gebring het nie, dit is op die skerm. Mens moet hierdie name in die Ou Testament baie mooi uitspreek. Het jy al agtergekom? Want hierdie eerste naam klink soos iets wat op 'n koei is. Die koning het vir Aspenas wat aan die hoof was van die paleisambtenare 'n opdrag gegee. Hy moes jong manne uit die koninklike families en die vooraanstaandes van die Israeliete wat gevange geneem is na hom toe bring. Hulle moes gesond gewees het. Ek sien 'n paar sulke jong manne hier, aantreklik. Ek sal nie besluit of 'n man aantreklik is nie, intelligent, goed ingelig en vinnig van begrip. Right. So. Geskik om in die koning se paleis diens te doen. Dan, wat moes met hulle gebeur? Hulle moes ook verder onderrig word in die taal en die letterkunde van die Babyloniërs. Die koning het opdrag gegee dat hulle elke dag kos en drank uit die paleis moes kry. Met ander woorde, net die beste. Hulle moes gaan, dis soos jy vat iemand en jy sit hom in 'n privaat skool, die beste, die duurste privaat skool
daar in die middel van Johannesburg of ergens, en, of in Kaapstad, en je zit hem in hierdie privaatskool, en dat is amazing, en die kinders eet van menus af, en dat is awesome, en dat is fantastisch. Hulle moest 3 jaar lang, dat is nogal interessant, nee, die gemiddelde eerste graad op universiteit, is 3 jaar. Oké, dat is voor die wat al die vakke deurkom. Hulle moest 3 jaar lang opgeleid worden, zodat hulle aan die einde daarvan als adviseurs in sy dienst kon staan. Nou was jij voor 3 jaar lang Babylonische taal, Babylonische cultuur, Babylonische schrijf, Babylonische kos, Babylonische drank, dan die wens jy, gaan je babbeleer. Na 3 jaar gaan je denk soos hulle, jy gaan praat soos hulle, jy gaan wees soos hulle. Dit was die koningse plan. So hierdie koning is baie intentioneel. Hij besef dat als je iemand wil verander, dan begin je bij die manier wat hij denkt. Want die manier wat hij denkt bepaalt die manier wat hij optree. En die manier wat hij optree en wat hij denkt bepaalt wat hij of zij gloeit. En dit is precies diezelfde wat die duivel doet wanneer hij naar jou toe komt. Hij verandert die manier wat jij denkt. Net zo bietjie. So klein bietjie op een slag, verander hy die manier wat jy dink, dan verander hy die manier wat jy optree, en eventueel verander hy die manier wat jy glo. Kom ons maak het eenvoudig, kom ons begin met iets soos alcohol. Nee? Die wet sê, jy moet hoe oud wees om te kan drink? Hoe oud? 18, nee? In Amerika? 21. Okay, dis hoekom hulle al kan bestuur op 16. Maar in elk geval, wat gebeur by meeste jong mense? Meeste kinders hier in die laerskool, as papa of mama iets kry om te drink, of as gaste, dan wil hulle bietjie proe. Nee? Wie se kind het al gesê, ek wil ook bietjie proe? Kom, wees eerlijk. Sê net, wie se kinders, en hulle sê dit al van hierdie size af, ek sal nooit vergeet nie, my pa was 'n bankbestuurder. En een dag toe nooi hy sy hele personeel, oké, dit is nou Nigel, nee, julle moet dit hê. Hy nooi sy hele personeel oor, om bij ons huis te kom braai. En in ons huis is daar 3 ouer kinders, en daar is 3 baie jong kinders, ek en my boetie verskil 11 jaar. En my boetie, wat 11 jaar van my verskil, die aand sit al die mense met hulle drankies so in 'n sirkel. En hy besluit, in almal se drankies staan ons nou hier langs hulle stoele. En hy besluit, hy gaan agterom hierdie sirkel gaan, en een slikkie vat bij elkeen. Sê julle vir my, een kind hierdie size, wat bij 40 stoele voorbij loop en een slikkie vat van elke een sy verskillende drank, of hy nog gaan staan, wanneer hy by die laaste stoel kom. Dit was baie interessant. So wat die duivel doen is, hy kom en hy sê vir jou, ach, jy proe mos net. En dan in die hoërskool, dan is dit, jou ma en pa het gesê, jy mag maar op 'n Sondag 'n wijntjie saam met hulle drink aan die tafel. So, dan mag jy mos nou wijn drink as jy by jou pelle is ook. Jou ma het mos nou gesê, wijn is alright. Maar eintlik het jou ma vir jou gesê, ek wil jou leer hoe om alcohol te hanteer, so drink voor my op 'n Sondag, dat ek vir jou kan wys wat doen het aan jou. En dan, voor jy jou kom kry, is jy nog nie 18 nie, ga jy na 'n open house toe, met paase kar wat jy gesteel het of geleen het, en die helfte van paase drankkas, achter in die boot. Die manier wat jy dink het, so bietjie verander. Toe die manier wat jy opgetree het, so bietjie verander. En toe die manier wat jy geglo het, so bietjie verander. En die vyand is baie goed daarmee. Hy het 'n volskaalse aanval, hy verlei ons met advertenties en die media, en hy lieg vir ons en hy mislei ons, daar is allerlei advertenties en muziek met baie subtiele boodskappe. Dink net 'n bietjie aan hierdie ding, dink net aan die nuwe kar, jy hoef nie te koop nie, kyk net hoe mooi is hy. Jy hoef nie te koop nie, kyk net 50 keer op 'n aand hoe mooi is hierdie nuwe kar. Ergens op een stadium was een van die bieradvertenties, sy punchline was gewees, goud en bruin as die son verdwijn. Huh? Klink het nie lekker nie.
Hier sit jy op jou kampstoel en die son gaan af en jy vat daai bier en hy's goud en bruin as die son verdwyn. Weet jy, onthou ek daai sinnetjie? Want my juffrou het eendag sulke woorde uit 'n koevert gehaal. Dan moes jy 'n toespraak maak met daai sin. Nou net in Nigel kry jy daai sinnetjie uit 'n drankadvertensie. En dan moet jy nou 'n toespraak daaroor hê. So dis wat die duiwel doen deur die media. Hy verander net die manier wat jy dink. So raai dit lekker en dan koop jy dit en éventueel dan glo jy. Dis hoe dit moet wees. Elke keer as die son sak, dan moet ek iets vashou wat goud en bruin is as die son verdwyn. Dis nie hoe dit werk nie. Jy kan nie meer in hierdie wêreld 'n passiewe Christen wees nie. Jy kan nie meer oorleef met net een maaltyd, een oefentyd wat jy kry 1 uur 'n week nie. Die blou bulle het hierdie week actually 'n game gewen. Huh? Maar dink by jouself, jy speel rugby, dis jou beroep. En hier op 'n Woensdag of miskien op 'n Vrydagoggend, dan kom julle vir 'n uur gou by mekaar en julle sê, "Right, jy speel hierdie posisie, jy speel daai posisie, sorteer klere uit en doen die goeders." En teen die tyd julle dit als uitgesorteer het, sal so 20 minute oor en dan sê hulle, "Right, ons gaan nou so 20 minute oefen en dan Saterdag speel ons die game. Wat se span gaan wen? Die ander span." Maar dis wat ons doen met ons godsdiens. As jy op 'n Sondag kerk toe kom, een oefentyd 'n week, een gym sessie. Sien ons met 'n gebrek aan gym sessies wat hierdie besig is om te groei. Jy kan nie oorleef geestelik. Wie van julle het al probeer om een maaltyd in 'n hele week te eet? Net een maaltyd. Ek gee nie om hoeveel kos voor jou is nie. Een maaltyd 'n week, jy gaan dit nie maak nie. Jy gaan dit nie maak nie. Hoekom doen ons dit geestelik? Efesiërs 6 vers 11 tot 13 sê, omstaande te bly teen die listigheid van die duiwel, moet jy God se gevegstoerusting aantrek. Daarom moet jy God se gevegstoerusting aantrek, dan wanneer die bose jou aanval, sal jy kan staan, sal jy kan weerstand bied, en na die hele geveg verby is, sal jy nog bly staan. Maar sien, ons staan elke oggend op, begin die dag in ons eie krag, en dan hier teen 10 uur is die wêreld jou genok het, en jou krisis is te groot, en almal is lelik met jou, en niemand hou van jou nie, en jy wil net worm se kop afbyt en hulle sap uitsuig, want niemand in die wêreld hou van jou nie, dan wonder jy, hoekom jy sukkel? Hoekom jy sukkel met pornografie op jou rekenaar, of hoekom jy sukkel om nie te skinder nie, of hoekom jy sukkel wanneer jy saam met jou vriende kuier, om nie soveel te drink, dat jy elke keer dronk is nie, hoekom jy sukkel om jou hineer te hou as jy in die aand by die huis kom en dat jou hineer wat jy opgebou het deur die dag uithaal op jou kinders. Jy wonder en jy wonder. Nou jy hoef nie meer te wonder nie. Om staande te bly moet ek en jy elke dag vir die Here sê, gee my die wapenrusting. Moet jy jou dag met die Here begin? Een oefensessie op 'n dag. Jy moet dit hê. Dis hoe jy staande bly. Daniël het dit gedoen. Maar sien die storie van Daniël gaan aan. Daniël, Hanania, Misael, Nasaria, dis nou hulle name gewees, arme mense. Imagine jy kom by die skool aan en jou naam is Misael. Ons sal dink jy moet geskiet word op een of ander vliegtuig. Hulle was onder hierdie jong manne uit Juda. En hierdie hoofamptenaar, wie kan die hoofamptenaar se naam onthou? Daai een wat klink soos 'n koei. Aspenas, né? Nee? Aspenas het vir hulle nuwe name gegee. Daniël het Beltsasar geword. Hanania het Sadra geword. Misael het Mesa geword. En Asaria het Abednego geword. Ek weet nie of die nuwe naam of die ou naam die slegste was nie. Maar hier is die story. Dis hulle nuwe name. En sien, hier kom hierdie koning, hy vat hierdie 4 jong manne. Nie op 18 nie, nie klaar met skool nie, 12. So tussen 12 en 15, so hulle is nog baie vormbaar. En wat doen hy? Hy vat hulle weg by hulle familie. Hulle mag nie met Jode praat nie, hulle mag nie soos Jode dink nie, hulle mag nie soos Jode doen nie. Hy vat hulle weg, skei hulle van hulle families, hulle is meeste van hulle was meer as 1000 kilometer van die huis af weg.
Oor hulle het ook nie selfone gehad. Okay. Hy ontneem hulle identiteit, hy vat hulle waardigheid, hy verander hulle name. Nou in die Bybelse tyd moet jy verstaan, jou naam was jou identiteit, dis wie jy was. My naam is Johan, dit beteken geskenk van God. Nou Daniel en sy drie vriende se name was ook gekoppel aan 'n goddelike betekenis. En daai koning gaan en hy verander hulle name sodat dit gekoppel word aan heidense gode. En dat het die betekenis dra van heidense gode. Met ander woorde, elke keer as hulle naam hoor, dan hoor hulle nie, jy is die kind van God nie. Hulle hoor, jy is die kind van 'n afgod. Hulle naam wat oor hulle uitgespreek word, die heeltyd, die heeltyd, die heeltyd. As iemand my naam sê, dan sê hy, as iemand sê Johan, dan sê hulle, geskenk van God. Dis wat hulle sê, as hulle my naam sê. Wat sê hulle as hulle jou naam sê? My vrou se naam, weet julle wat beteken my vrou se naam? Hemels, vreugde, joy. Ek beloof julle, sy is dit alles, maar net vir my. So, hierdie mense se name word verander, hulle dieet word verander. Ek wil net gou kyk, net gou het vinnige opname maak. Wie is op die Tim Noakes dieet? Wie is op die Tim Noakes dieet? Paar mense, myself is, maar ek weet nie, blykbaar die Tim Noakes dieet sê, jy mag nie suiker eet nie, so daar is hy uit by die deur vir my. Geen suiker nie, gaan nie werk nie. Hulle verander hulle dieet. Die kos wat voorberei word vir die koning, word gewy aan heidense gode en dan op die koning se tafel gesit. En hulle moet dit eet. Maar wat doen Daniel? Daniel sê nee. Hy het besluit, hy gaan homself nie ontreinig nie. Hy gaan nie die koning se kos en drank eet nie. En hy het die hoofambtenaar versoek om nie daarvan te eet nie. En is net hier waar vegetariërs gebore is. Net hier. Lees ons in die Bybel van die eerste vegetariërs. Daniel en sy drie vriende het nie beklei toe hulle name verander is. Want hulle het geweet, dis eksterne labels. Sien, my naam is Johan, geskenk van God. As ek Nigel toe gaan, weet julle wat is my naam? As ek my voete in Nigel sit, is my naam Stavel. Weet jy, my hare, as ek in 'n swembad spring en ek kom uit, dan lyk het precies dieselfde. Net so Stavel. As jy my gooi met 'n pen teen my kop, dit het gebeur, hy bons en ek voel het nie, ek weet nie daarvan. 'N orkaan kan verbykom, dit doen niks aan my hare, niks. Maar as ek in Nigel is en iemand noem my Stavel, dan hoor ek nie Stavel nie, dis hulle label, hulle het op my geplak, ek is Johan, geskenk van God. En Daniel en sy drie vriende het geweet. Hulle verdedig nie hulle name nie, maar toe God se naam op die spel kom, toe dit begin oor wat gaan in my liggaam in, wat is dit wat ek eet, en waarmee vereenselwig ek my, hierdie kos wat aan heidense God gewy is, as jy dit eet, dan sê jy, ek aanbid daardie God. En David sê, ag, Daniel sê, vergeet het. Maar dink net bietjie daan, jy is 'n Jood, jy is so pas oorgeneem deur 'n heidense volk, jy het miskien brood in die huis, water moes jy ergens gaan haal, daar's min om te eet, nou vat ek vir jou en jy so maar as die wind waai, dan waai jy jou weg, jy moet so staan, anders, excuse, ek kan nie daai herhaal, nee, jy so maar die wind waai jou weg, en nou vat ek jou en ek bring jou na die koningse paleis toe, en hier voor jou lê 'n spread van kos, net die beste, dis kaviaar, en dis sushi, vir die wat van sushi hou, rooi vleis, mushroom saus, dis alles, dis lekker, dis beest, dis skaap, en vir die wat groente wil hê, is daar hoender, en dis lekker, en dan kyk jy daai tafel so, dan sê jy, ek glo mos nie in daai God nie, ek kan mos hierdie eet, God sal verstaan, meat is meat, and a man must eat, God sal verstaan, dit maak mos niemand seer nie, dit gaan mos net hierin en daar uit, dit is net kos,
Een mens moet eet. En of ik nou brood eet, en of ik nou hierdie eet, eet ek. En het gaan als dieselfde pad, man. Daniel sê, nee, vergeet het. Vergeet dit. En hy gaan, en hy maak een besluit. En ek en jy moet diezelfde besluit maak. Voor die wereld kom, voor die duivel kom, en hy sê, wil jy nie dalk? Moet jy klaar besluit dat ek, okay, bil syd, jy moet bil syd, ek staan uit vir God. En dit beteken, jy gaan sekere besluite moet maak. Kom ons kyk een bykie na paar. Bijvoorbeeld, ek gaan nie seks hê voor ek trou nie. Klaar. Ek gaan nie seks hê voor ek trou nie. Die tweede een is, ek gaan nie dronk word nie. Die derde een is, ek gaan nie skinder nie. Nou, wie van julle het al? Ek gaan nie vasgedraai raak in leë materialisme nie. Ek gaan nie dat die goed van die wereld vir my belangriker word as die mense en God nie. Ek gaan tyd spandeer met God, elke dag. Ek gaan kerk toe gaan 'n prioriteit maak. Ek gaan sorg dat dit wat ek kyk, dit wat ek sien, dit wat ek luister, dit is skoon. En as dit nie skoon is nie, loop ek weg of sit ek af. Dis besluite wat ons moet maak, sodat ek kan sê, ek staan uit vir wat reg is. En dit lyk dalk vir jou soos net 'n besluit, hier gaan ek, Here, ek se kindjie klein, maak my hartjie rein, Here, nou leef ek vir u, en thank you very much, Bob's your uncle, nou is ons happy clappy. Daai werk nie. Dis 'n elke dag besluit. Jy moet dit dagliks nie net besluit nie, jy moet dit leef. Mense moet dit sien. Om uit te staan vir God beteken om buit, middagete, aandete, ongeag watter tyd van die dag, ongeag wie om my is, ongeag waar ek is, ek staan uit vir die Here. Jesus het tussen prostituie gestaan en die mense het geweet, hy is Jesus. Jesus het gestaan waar mense dronk om hom neergeval het, almal het geweet, hy is Jesus. Hoe? Want hy was anders, al was hy in dieselfde plekke. Maar dit was nooit, nie vir Daniel en sy drie vriende nie, en ook nie vir Jesus nie, was het nooit een publieke show nie. Het was nie een vertoning nie. Hoeveel mense, ek sal het nooit vergeet nie, toe ons eerste keer Nigel toe getrek het, toe gaan bly ons in een plek, so ek blok van Laerskool Tini Foster af, en dit was van Herstelstraat 21. En ek sal het nie vergeet nie, die tannie wat die eienaar was van die huis, ons het my pa die huis gehuur. Toe my pa die huise contract teken, toe staan die tannie letterlik, ek lieg dit nie vir julle nie, toe staan sy met die Bybel onder haar arm. En sy kom daar aan en sy sit die Bybel neer en sy sê, die Here is deel van hierdie transaksie. Niemand het mooi, het so ooit so baie vir my pa gelieg en my pa so baie ingedoen soos die vrou. Met die Bybel. Maar sien, sy het gedink geloof is a public show. Almal moet weet. Almal moet sien, en ek moet dit sê, van die mense, by wie ek Jesus die meeste sien, hoor ek dit nie uit hulle monde uit nie, ek sien dit met hulle lywe. Sien mense dit in jou? So kom ons lees verder oor Daniel. As Penas het gesê, eet hierdie kos, en Daniel sê, nee, wacht een bykie. Ek wil net groente en vrugte eet. Net groente en vrugte. Nie die kos, die vleis wat aan die heidense gode gewy is nie. Dan sê hy, toets toch die dienaars vir 10 dae. 10 dae van 3 jaar. 10 dae, geef ons net groente om te eet en water om te drink. Kyk dan na 10 dae hoe ons voorkoms vergelyk met die jong manne wat die koningse kos eet. U kan dan besluit om met die dienaars te maak soos u goeddink. En hy het met Daniel ooreengekom en hulle 10 dae lank op die proef gestel. Hierdie ou kon sy werk verloor het. Hy kon sy kop verloor het. Die koning het gesê, hulle sal dit eet, want hulle moet jonk en sterk en gezond en goeie leiers word, so hulle moet ordentlik eet. Maar Daniel kom en hy maak 'n plan, want hy weet, groente is gezond en het gaan werk. In plaas van een groot publieke protest, soos in die nuwe Suid-Afrika, as jy nie van iets hou nie, dan maak jy 'n plakkaat daaroor, jy gaan staan voor 'n gebou,
Jy steek bande aan die brand, jy gooi beesmis, excuse, dis net 'n Nigel, jy gooi beesmis op die stoepe, en, Janian, of jy gooi batterysuur op die onderwyser se kar, dis ook net 'n Nigel, en so maak jy 'n groot publieke show daarvan. Daniel maak nie 'n publieke show nie. Hier in die agtergrond sê hy, laat hulle eet wat hulle wil eet, ek eet wat ek weet God gegee het, en God het vir my groente gegee. Soveel mense probeer uitstaan vir God op die verkeerde manier. Hulle veroordeel mense, hulle stap die hele tyd rond en sê, jy's 'n sondaar, jy's 'n sondaar, jy's 'n sondaar. In plaas van om mense op hulle sonde te wys, wil ek eers vir jou vra, het jou vir die mense gebid? Jou gebid vir jou baas, vir die mense wat vir jou werk, vir jou collega's, vir jou vriende, bid jy vir hulle, of laat jy hulle net die hele tyd skuldig voel, omdat hulle nie so heilig is soos jy nie. Daniel het dit nie vir 'n oomblik gedoen nie. Hy het uitgestaan vir God met wysheid. God het hom wysheid en insig gegee, en wat gebeur? Hulle vaar baie beter as die res. Soveel so dat Daniel buitengewone gawes by die Here kry. Hy kry die gawe om drome en visioene te interpreteer, en later in sy lewe sien ons dat dit hom verskriklik baie van beteken. Hoor wat gebeur. Die koning het 'n onderhoud met elkeen van hulle gevoer. Nee, hulle het nou hierdie spesiale kos geëet, nie die ander kos nie. Hy hou 'n onderhoud met hulle, en hy het niemand onder hulle gekry wat die gelyke was. Hoor wat is hulle name? Nie Sadrag, Mesag en Abednego nie. Niemand wat anders wat hulle die gelyke was van Daniel, Hanania, Misael en Azaria. Niemand was hulle gelyke nie, want hulle het gestaan vir wat hulle glo, en God het hulle daarvoor gesien. Wat sou gebeur het as Daniel en sy vriende net ingepas het, aangepas het? Niks geskiedkundig sou gebeur het nie. Die boek Daniel het die geskiedenis van die wêreld verander. Gaan lees dit. As hulle hardkoppig geweier het, as hulle net gesê het, ek sal nie daai kos eet nie, sou hulle doodgemaak geword het. Dis so eenvoudig soos dit. Keer op keer probeer die vyand, die duiwel, op jou trap. Hy wil jy moet inpas. Inpas by die wêreld. Maak soos die wêreld maak, eerder as wat jy moet uitstaan. Jy moet kies. Jy moet kies. Ek kyk gister weer Facing the Giants, net daai einde, daar waar die coach vir die mense sê, Stonewall, Stonewall, staan, en hulle spannetjie het nie reserves oor nie, en die ander span het genoeg mense om 3 spanne op die veld te sit, en hulle stuur net nuwe lywe in, en vars lywe met nuwe krag, en daai coach sê, bly staan, want die Here is aan ons kant, en wat gebeur, hulle wen, want hulle vertroue was in God, en hulle het geweet, en met God is alles moontlik. Ek wil jou vra, is hierdie stelling waar vir jou? Ek word eerder onthou vir die feit dat ek uitgestaan het, as wat ek vergeet word, omdat ek ingepas het. Almal in my hoërskool wat ingepas het by die groep, is nog steeds op Nigel. Toe ek by my 10 jaar unie gekom het, en dis nou al 'n weile terug, dit was in 2002, by my 10 jaar unie, die mees oorweldigende besef wat ek gehad het, ek stap in, nou wil ek my, ek is baie trots op my vrou, wat saam met my daar instap, en ons is baie lief vir mekaar, en ek stap by hierdie unie in, en een van die meisies, haar naam was Linda Voegs, sy was baie aktief, so haar bynaam was Linda Vigs. En ons stap in hierdie matriekreünie. En ek moet haar geluk sê, na 10 jaar, pas sy nog steeds in haar skoolrok. Precies die skoolklere waarmee ek haar gesien het, die laaste keer het sy weer aan. En waar kry ek haar? 7:30, dis die begin van die party.
Sy is klaar bo op die kroegtoonbank. 10 jaar het voorbij gegaan. Dit het niks aan haar leven verander. Niks. Sy ding nog steeds die voor in die koor te wees en te drink en los te wees, gaan sy ergens kom. Nergens gekom nie. So ek vraag jou, gaan jy uitstaan vir die Here? Uitstaan vir wie hy jou gemaakt het en vir wat hy jou gemaakt het? Of gaan jy net inpas? Wees soos die wereld. Leef soos die wereld. Want as jy besluit om te staan, gaan jy moet staan teen die duivel. Teen sy planne. Jy gaan Godse wapenrusting moet aansit. En jy gaan vir die Here sê, hier is ek. Ek staan vir u. En dis nie makkelijk. Dis nie makkelijk. Maar dis een besluit wat jy gaan moet maak. Elke dag. En dis een besluit wat die wereld gaan challenge. Elke dag. Elke dag sal selfs jou beste vriende jou toets. Ach, vat net nog eniekie saam met my. Ach, ons is nou daar in Pretoria, kom ons gaan net hier by die dansakademie verby, man. Niemand sal weet nie. Kyk is ons vry, is nie asof ons eet van die menu af, nie, ons kyk net. Sal eet by die huis. Gaan jy staan vir die Here, of gaan jy val vir die wereld? Dit is 'n eenvoudige besluit. Daniel het, en kyk wat het met hom gebeur, daar was onder die volk nie gevind, 'n gelyke vir Daniel. Wil jy nie hê die Here moet dit eendag van jou sê? Wil jy nie hê die wereld moet dit eendag van jou sê? Daar was gevind in Sanin, niemand soos, vul jou naam in. Ek wil afsluit, my dogterkie, dogter, sy is nie meer een dogterkie nie, ek dink nog, sy is een dogterkie, maar sy is een dogter. Een van haar drome, en kinders het baie drome, maar een van haar drome is om een modeontwerper te word. En sy sê die ander dag hierdie woorde, en ek wou haar soen. Sy sê, papa, ek wil nie net een modeontwerper word wat sy kleerkies in Sanin rondhang nie. My kleere sal gedra word op die loopplanke van Parys, New York en Milan. En ek sê vir haar, dit, my kind, is 'n droom. En my afsboetie sê, ja, dis harde werk. En Christine kyk om soos sy sê, jo, Eben, papa het gedroom, saam met die Here, dat voor sy 40ste verjaarsdag, hou ons kerk in ons eie gebouw, en die Here die droom waar gemaak. God sal my drome ook waar maak. So my vraag vir jou is, staan jy uit vir God, of pas jy in by die wereld? Die kees is jou. Kom ons bid saam. Baie dankie Here, dankie vir stories soos die story van Daniel, wat opgeteken staan, nie net om vir ons te vertel van een dag lang, lang gelede nie, maar om ons uit te daag vir ons lewe hier nou vandag. Heer, want ons is soos Daniel en sy drie vriende. Ons leef in 'n wereld wat nie wil hê Christene moet uitstaan nie. Ons geloof word uit ons skool uitgehaal, word teen geprotesteer. Ons leef in 'n land met godsdienstvryheid, daar's lande waar daar godsdienst onderdruk word, waar Christene doodgemaak word. Ons leef in 'n wêreld waar die media sê, alles wat die Bybel sê is reg, sê die media is verkeerd. Leef soos jy wil, glo in evolusie, drink as jy wil, seks as jy wil. Here, ons moet kies. Leef ons u drome of leef ons die wêreldse drome. En as ons die wêreldse drome leef, sal ons wêreldse gevolge hê. 'N dood, 'n ewige dood. Maar as ons lewe vir u en opstaan vir u, sal ons 'n hemelse lewe hê, hier en in die lewe hierna. Mag u ons help, Here. Elke dag, om nie net een keer 'n week 'n oefentydjie te hê nie, maar om elke dag die dag saam met u te begin, voor ons ons voet uit die bed uit sit, te sê, Here, hier is 'n dag, ek vat hom saam met u.
mag ons uitstaan. En mag daar gesê word van elke een wat hier sit, daar was nie hierdie persoon sy gelyke gevind in Sanin, in Limpopo, in Suid-Afrika of in die wereld nie. En mag u die eer daarvoor kry. Dis my gebed en ek bid dit in u naam. Amen.